staan op. Kom ons staan op. Charles, staan net vast, ek is nou bees. Kom ons staan op en hou jou Bybel lekker hoog in die lig en sê lekker hard saam met my. Dit is my Bybel. Ek is wat het sê ek is. Ek het wat het sê ek het. Ek kan doen wat het sê ek kan doen. Met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen, baie dankie, jy kan sit, jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak by Lukas 5, Lukas 5, en terwyl jy blaai, dis Lukas 5, 27, ons, vir oulaas gaan ons net vra, wie het nog nie een Bybelstudieboekie gekry nie, ons wil graag vir jou Bybelstudieboekie gee, so as jy nog nie ene het nie, hier is een hand hier voor, hou net jou hand vir een oomblik op, kyk op die galerij, is daar enig iets op, nee, niemand op die galerij nie, hou net jou hand vir een oomblik op, hier is een hand hier, Samuel, denk ek ook, en hier voor, daar is een hand, so hou net jou hand op, en Charles hulle sal vir jou gee, ons gaan so lang blaai na Lukas 5, en ons gaan saam lees vanaf vers 27. En terwyl ons so toe blaai, wil ek dalk net sê, Charles het gesê, ons, dankie Alex, Charles het gesê, ons het nie een hemelvaartdiens donderdag nie, dis donderdag, ok? Ek wil baie graag hê, maar ons kan nie die skoolsaal kry nie, hulle het vier verpligtinge hier, so hulle het gee dit vir ander mense, ek weet nie of het ballerinas is, of karate kids wat hier by mekaar kom nie, maar hulle het ander goed wat hier aangaan, so ons kan ongelukkig nie die saal kry nie, en die ander plekke is alles te klein, tensy ons een groot plek kry, en dis moeilik om die hande te kry. So as julle my hierdie jaar ook sal vergewe, ons sal weer volgende jaar kyk, ek wil baie graag een hemelvaartdiens, wie van julle sal gaan na hemelvaartdiens, ek wil net gaan kyk. Wie van julle sal kom? Ok, so ons moet regtig kyk daarna. Ek gaan probeer weer. Maar net dat julle weet, donderdag is hemelvaart, ek het nie vergeet nie, ons het net nie een plek hierdie jaar om het te hou nie. So, Lukas 5, ons gaan een paar verse saam lees, vanaf vers 27. Kom ons bid saam. Vader, ons kom dankie in hierdie oggend, dat ons die kinders kan wees. Ons dankie, Here, dat die woord lewendig is, en dat het ons lewens aanraak. En ek wil vraag vir oggend, Here, dat U vir ons sal seën, vir ons naby in U sal hou. Here, dat ons sal verstaan waarop het neerkom, en dat ons ons lewens daarvolgens sal aanpas. Ons dankie, en ons bid het in Jesus naam. Amen. Amen. Ok, ons is by deel 4 van ons reeks, wat gaan oor waardes wat ons lewens definieer, en hoe dit werk, en allemaal van ons lewens, is dat goed wat vir jou waardevol is, en dit wat vir jou waardevol is, beïnvloed hoe jy besluit te gaan neem. Jesus het ook gesê, waar jou skatte is, daar sal jou hart ook wees. Met ander woorde, daar waar jou hart is, daar volgens neem jy besluit te. En as ek en jy nie, saam met die Here en saam met ander gelowiges, voor die tyd besluit te neem om te sê, wat gaan vir my waardevol wees in my lewe, op hierdie pad vorentoe nie, dan gaan ek dit op plekke doen, op een oomblik, wanneer ek het nie moet doen nie. Nou, ons het gespoord met die twee glase ouders by een braaivleisvuur, maar jy gaan op plekke kom, wat jy een waardesbesluit moet neem, en omdat jy dit nie vroeger gedoen het nie, gaan jy dalk een fout maak, en kan jy jouself baie diep in die moeilikheid kry, of jou lewenskarretjie rol. Nou, ons het ook vir mekaar gesê, kan het op die skerm gooi, dankie Chris, in Spreuke 4 vers 26 tot 27, praat Salomo met sy seun, en hy leer hom vroeg, hy sê vir hom, baken vir jou een koers af, dan sal jy seker wees van elke tree, moenie links of rechts daarvan wegdraai nie, weerhou jou van die verkeerde koers. Nou jylle sal sien, ons het die hele thema van die kompas, die kompas is die ding wat vir ons richting gee in die lewe, hierdie waardes is soos 'n kompas, het gee vir ons vaste richting, en ons gekyk na die eerste ene, is 'n verhouding met die Here, ons moet lief wees vir die Here, ons moet ons verhouding met die Here Jesus verdiep, ons het ook gekyk na die tweede ene, dis die liefde vir mekaar, die Here roep ons om mekaar lief te hê. Johannes in Johannes 5 sê, as jy nie jou broer kan lief hê nie, hoe kan jy sê jy die Here lief, so met ander woorde, liefde vir mekaar hier, is baie belangrik, ek kan nie sê, ek het die Here lief, as ek nie my broer lief, wat ek nie kan sê nie, en tyd keer, dan drijf hulle ons mos in die mure uit, nee? Die sisters ook, bedoel maar nie specifiek nie, maar net, dit tel vir ons allemaal. Ok, en dan die derde ene, dit was laas week, maar toe was nou lang na week, toe het julle allemaal langs die strand gelê, het ek gepraat oor eindelijk een baie belangrike ene, en dit is woordvastheid, maar omdat julle nie hier is nie, gaan ons volgende kwartaal, sommer die hele kwartaal op woordvastheid spandeer, is recht met julle, maar is een baie belangrike ene gewees, maar as jy hom gemis het, kan jy hom op die internet gaan luister, hy is dan, en ons kom vandag by waarde nummer 4, En dit is die belangrike boodskap wat ek met julle wil deel, so is julle reg hiervoor. Ons is nou in dit. En dit is 'n liefde vir verlore siele. 'n Liefde vir verlore siele. Lees saam met my Lukas 5
vanaf vers 27. Die opskrif in my Bybel is die roeping van Levi, dis Matteus, wat ook Matteus geskryf het. Daarna het Jesus uitgegaan en een tollenaar met die naam Levi by die tolhuis gesien. En hy het vir hom gesê, volg my. Nou, ek wil vir jou sê, hier is nogal dramatisch wat die Here Jesus hier doen. Nou, ek wil nou nie ander name hier insit, soos kom ons sê die Guptas, of wie ook al jy nou hier wil insit nie. Maar jy moet verstaan, die tollenaars was die type mense wat jy nie van hou nie. Hulle het geld by mekaar gemaakt vir die Romeine, die Jode het in elk geval nie gehou van die Romeine nie, maar wat hier die tollenaars dan gedoen het, is hulle het kommissies op dit gesit. Met ander woorde, wanneer jy moes belasting betaal, kom ons sê, jy het R1000 belasting moes betaal, dan sê hulle niks gedink het daarvan om 20% vir hulle self te vat nie, gesê, maar jou belasting is R1250, en jy kan dink dat die mense het hulle gehad, en hier stap die Here Jesus, loop vir Levi prompt op, en sê vir hom, jy, volg my. So net vir julle sê, weet, dat die fariseers en die skrifgeleerdes was baie ongelukkig hiermee. Hy het alles net so laat lê, dis nou Levi, en laat staan en vir Jesus gevolg. Vers 29. Levi het een groot feestmaal in sy huis gehou, ter ere van Jesus, en een groot aantal tollenaars en ander mense het saam met hulle aangesit. Die fariseers, en vooral die skrifgeleerdes onder hulle, het by sy disciples gekla en gesê, waarom eet en drink julle saam met die tollenaars en die sondaars? Toe antwoord Jesus hulle, die wat gezond is, het nie een dokter nodig nie, maar die wat siek is, ek het nie gekom om mense wat op die regte pad is tot bekering te roep nie, maar sondaars. Ek wil net vers 31 en 32 weer lees, jy kan my saam lees in jou Bybel. Toe antwoord Jesus hulle, die wat gezond is, het nie een dokter nodig nie, maar die wat siek is. Ek het nie gekom om mense wat op die regte pad is tot bekering te roep nie, maar sondaars. Dis Lukas 5 vers 31 en 32. Ek wil graag Lukas 19 vers 10 ook vir jou lees. Ek dink is op jou raamwerk. En in my Bybel staan daar die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Ek wil graag vir julle 'n storie voorlees. En hierdie storie is 'n gelykenis van een lewensreddingsstasie. En ek wil sommer vir Chris vraag, Chris, as jy vir ons die eerste eniekie kan opgooi daar, wil ek net die hele moet luister, sit gemakkelijk en luister. Die gelykenis van een lewensreddingsstasie. Op een gevaarlike seekus, waar skeepswrake dikwels voorkom, was daar een riewe klein lewensreddingsstasie. Die gebouw was net een hut, en daar was net een groot boot. Maar, die paar toegewyde lede, het voortdurend wag oor die see gehou, en sonder om aan hulle self te dink, het hulle dag en nag onvermoeid na die verlorenis op see gegaan, om hulle te red. Baie lewens is gered, deur hierdie wonderlike klein lewensreddingsstasie, so het het baie bekend geword. Sommige van diegene wat gered is, en verskeie ander in die omliggende gebied, wou met hierdie stasie geassosieer word, en het baie van hulle tyd, geld, en moeite gegee vir die ondersteuning van hulle werk. Nuwe bote is gekoop, nuwe lewensreddingsspanne is opgelei en die klein lewensreddingsstasie het gegroei. Van die lede van die reddingsstasie was baie ontevrede met die gebouw wat so ruw en swak toegerus was. Hulle het gevoel dat 'n geriefliker plek as die eerste toevlug van die wat uit die see gered word voorsien moet word. Baie geld is spandeer in die vergroting en herbouwing van die eens kleins lewensreddingsstasie. Hulle het die noodbeddens vervang en beter meubels in die uitgebreide gebouw gesit. Nou het die reddingsstasie 'n gewilde by mekaar kom plek verlede geword en hulle het dit prachtig versier omdat dit nou as 'n klub gebruik was. 'N restaurant is oopgemaak en aan denkings was verkoop. Gou het die lewensreddingsstasie 'n baie gewilde en populêre uithangplek geword vir oud en vir jonk. Die eens kleins eenvoudige lewensreddingsstasie het plek gemaak vir 'n populêre en moderne klub. Minder lede was nou geïnteresseerd in die see lewensreddende missies. Hulle het besluit om werkers en reddingsbote te huur om hierdie werk te doen. Die lewensreddende motief het steeds die klub se versierings oorheers en daar was 'n seremoniële reddingsboot in die kamer waar die klub sy nuwe lede ingesweer het en die lede en die klub het van hierdie klub het die lede nie meer self uitgegaan om verlorenes te gaan red nie. In hierdie tyd het 'n groot skip op die rotse geloop, en die gehuurde spanne het baie koue, nat, halfverdrinkte mense ingebring. Hulle was vuil en siek.
Die prachtige nieuwe club was in 'n aansienlike gemors. Die dagbestuur en die eiendomskomitee het dadelik vergader en besluit om 'n storthuis buite die klub te bou, sodat slagoffers van skeepswrakke eers skoongemaak moes word voordat hulle die klub binne kon gaan. By die volgende klubvergadering was daar erge verdeeldheid tussen die klublede. Die meeste lede wou die klub se lewensreddingsaktiwiteite staak en het aangevoer dat dit onaangenaam en sturend is vir die normale sosiale lewe van die klub. Sommige ander lede het weer aangedring daarop dat die lewensredding hul primêre doel was en daarop gewys dat hulle steeds 'n lewensreddingsstasie genoem word. Maar hierdie lede is uiteindelik uitgestem en daar is vir hulle gesê, as julle die lewens van drenkelinge wil red, kan julle jul eie lewensreddingsstasie elders langs die kus gaan oopmaak. Soos die jare verbygaan, het die nuwe stasie dieselfde veranderings beleef wat by die vorige stasie plaasgevind het. Dit het ontwikkel tot 'n klub. En nog 'n lewensreddingsstasie is gestig. Geskiedenis het voortgegaan om dit self te herhaal. En as jy vandag die kus besoek, sal jy 'n aantal eksklusiewe klubs langs die kuslyn vind. Skeepswrakke is gereeld in daardie waters, maar die meeste mense verdrink ongelukkig. Ek dink julle kan hoor waarop dit sin speel, nê? Dit sin speel op die kerk. En ek het 'n swaar boodskap op my hart om ons as gemeente uit te daag om te sê ouens, ons mag nie 'n klub word nie. Ons mag nie 'n klub word waar dit vir ons meer gaan oor die kleur van die gordyne in ons klubhuis as wat dit gaan oor die verlore siele daar buitekant nie. En julle, ek dink ons lewe in 'n tyd wat ons is almal op die mind your own business waantjie, wat ons sê, weet jy wat, ons moet maar net doen wat hier goed is en goed is vir ons, maar wat daar buitekant aangaan, dis vir iemand anders. Maar die realiteit is, vriende, as ek en jy nie vertel nie, gaan niemand vertel nie. Die realiteit is, ek en jy is geroep vir hierdie taak en ons mag nie 'n klap word nie. Ons mag nie gemaklik raak met waar ons is in die kerk nie. En vanoggend wil ek hierdie belangrike boodskap met julle deel. Weet julle, in Lukas 16 praat die Here Jesus. En ek kan nie te veel tyd daarop spandeer nie, maar ek wil tog iets daaroor sê. Lukas 16 lees ons dat die Here Jesus vertel 'n verhaal van Lazarus en die ryk man. En wil ek net iets sê oor hierdie Lazarus. Hierdie Lazarus was 'n bedelaar. Hy het by die ryk man se hek gesit, by die poort gesit, en elke dag as die ryk man verbygaan het, hy gevra om almoes. Maar julle moet verstaan, hierdie was nie net 'n slegte man wat te sleg was om te werk en nou sit hy maar elke dag met 'n bordjie en bedel vir geld nie. Dis nie wat hier gebeur het nie. Hy was siek gewees. En hy mag in die Bybelse tyd, in die Joodse tyd ook, as iemand nie kon werk nie, mag hy gebedel het vir geld. En hierdie man was vol swere, waarskynlik een of ander siekte gehad, en hy kon daar sit en vra vir geld. En ons lees, al twee van hierdie manne het doodgegaan, die ryk man het doodgegaan en Lazarus het doodgegaan, en Lazarus was toe na die boesem van Abraham in die paradys, maar die ryk man het gegaan na die doderyk. En daar in die doderyk was hy gepynig, en hy was gemartel, en hy het gebrand, en hy het uitgeroep na Abraham, en hy het gesê, Abraham, stuur asseblief vir Lazarus om net water op my tong te kom sit, want ek brand, en ek kreun en steen van die pyn. En Abraham het vir hom daarop gewys dat tussen die paradys en die doderyk is daar 'n groot kloof en niemand kan oorgaan van die een kant na die ander kant nie, so dit sou nie kon gebeur het nie. En nou die volgende ding is waarop ek wil stilstaan vir 'n oomblik, wat ek wil hê, dit moet jou hart aangryp. Dit moet jou hart aangryp van wat ek nou vir jou wil sê. En dit is Lazarus vra die ryk man vra toe vir Abraham, Vader Abraham, asseblief, stuur vir Lazarus om my broers te waarsku. Stuur vir Lazarus om my broers te waarsku, want hulle gaan opeindig in die hel waar ek is. Hulle gaan opeindig in die hel waar ek is, en as niemand hulle waarsku nie, dan gaan hulle dieselfde pad stap. En vriende, ek wil net hier stop in die storie. Jy kan die storie verder gaan lees en jy sal sien, ek het hom so 'n bietjie anders vertel as wat hy gebeur het. Maar ek wil net hierdie, as ek 'n preek sou preek oor hierdie boodskap, sou ek het genoem het, stemme van uit die hel wat roep na ons. Daar stemme in die hel wat roep, en ek wil hê jy moet vanoggend die stemme uit die hel hoor roep, wat sê, as julle nie my broers gaan vertel nie, as julle nie my suster gaan vertel nie, as julle nie my kinders gaan vertel nie, dan gaan hulle opeindig waar ek is, hulle gaan hel toe gaan, hulle gaan in hierdie moeilike put beland waar ons is, en Jesus sê self, daar gaan 'n geknars wees, daar gaan 'n geween wees. Vriende, ek wil vanoggend hê jy met jou hart oopmaak vir die stemme wat uit die hel uitroep na ons. Matteus 8 vers 12 sê dit, daar sal mense heeldag gepynig word, hulle sal huil en hulle sal op hulle tande kners. En dit moet vir ons, as ek die Engels mag gebruik, 'n wake-up call wees om te sê, die hel is realiteit, vriende. Die hel is realiteit en ons moet dit nie miskyk nie. En ons mag nie
'n klap wees nie. As daar buite 'n boot is wat verdrink en ons moet daai mense gaan inhaal en gaan hier inbring, dan moet ons dit doen. Dis ons roeping. Dis ons mandaat om verlore siele van die Here te gaan vertel. Nou vanoggend kom ons by waarde nommer 4, liefde vir verlore siele. En ek wil 4 eienskappe met julle deel van 'n gemeente wat nie 'n klap is nie. Maar 'n lewensreddingsstasie. En ek wil vanoggend by jou kom vra, asseblief ouens, asseblief, wil jy nie vir my help? Wil jy nie vanoggend vir my kom help dat ons 'n gemeente sal bou wat 'n see lewensreddingsstasie, wat 'n reddingsstasie is en nie 'n klubhuis nie. Wil julle nie vanoggend vir my kom help? Ouens, dis mos waarvoor ons hier is. Wie van julle sit hier so en sê ek ken die Here Jesus as verlosser, ek gaan hemel toe? Wie van julle ken die Here Jesus? Ek wil net kyk, steek op die hande. As jy nie jou hand opsteek nie, wil ek nou kyk wie steek nie sy hand op nie, want met jou kom praat. OK? So ek aanvaar, hier sit dalk van julle wat nog nie die Here Jesus aangeneem het as verlosser nie, en ons moet by julle ook uitkom. Maar as jy hier sit en jy's 'n kind van die Here, ek wil vir jou vanoggend kom vra. Ouens, ons mag nie gemaklik raak nie. Ons mag nie gemaklik raak op hierdie stoel wat ons sit nie. Ek wil vir jou mooi kom vra. Moenie gemaklik raak op die stoel wat jy sit nie. Wees gereed om dit af te gee vir iemand anders. Wees gereed om dit af te gee vir 'n drenkeling, want hierdie is nie 'n klub nie. Hierdie is 'n reddingsstasie. Amen. Amen. Sê nie vir die ou langs aan, hierdie is 'n reddingsstasie. Hierdie is 'n reddingsstasie. Hierdie is 'n reddingsstasie. OK. So 4 eienskappe van 'n gemeente wat nie 'n klub is nie, maar 'n lewensreddingsstasie wat siele red. Nommer 1. Op die raamwerk. 'n lewensreddende gemeente is 'n gemeente met liefde. Dis die eerste eienskap. Is 'n gemeente met liefde. Ek wil net Johannes 3 vers 16. Partykeer lees ons Johannes 3 vers 16. Ons lees dit, ons kan dit opsê, ons kan dit sing, ons kan alles doen, maar partykeer vergeet ons die inhoud van die woorde van Johannes 3 vers 16. En dit sê as volg: God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ek wil dit net opbreek weer. Kom ons lees hom van voor af. God het hierdie wêreld so lief. Jy moet verstaan dat die Here, ons God en Vader, het hierdie wêreld lief. Hy het lief. Daar was 'n tyd, wie van julle was op 'n tyd ongered en rou en in die wêreld? Wie was ongered op 'n stadium? OK? En die Here het vir jou lief gehad voordat jy gered was. Voordat jy by hom uitgekom het, het hy jou lief gehad en hy het 'n plan gemaak. En ons lees daarso verder. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het. Hy het sy seun gegee om aan die kruis te sterf. Hoekom? Omdat hy vir my en vir jou lief was. Omdat hy lief was vir ons. Hy's vir lief vir verlore siele. En ons moet lief wees vir verlore siele saam met die Here, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, want die Here wil nie hê mense moet verlore gaan nie. Dis nie sy wil nie. Dis hoekom hy sy seun stuur. As hy wou gehad het ons moet verlore gaan, dan sou hy nie sy seun stuur nie. Maar hy stuur sy seun in my en jou plek sodat ons gered kan word en dat ons die ewige lewe as erfenis kan kry. Amen. Amen. So ons moet liefde hê. Ons moet liefde hê. Ouens, ons moet liefde hê vir die mense daar buitekant wat nie die Here ken nie. En dit vat iets van my, dit vat 'n verstelling in my hart. In daai gelykenisie wat ek gelees het, het die mense gesê, luister, ons moet die reddingspogings staak. Maar weet jy, dit bring 'n klomp vuil en siek mense hier in, dit bring 'n klomp, jy weet, en ons is eintlik steur dit ons. Ons wil dit nie hê nie. Ons wil nie hê hier moet mense kom wat baie anders as ons lyk nie. En weet julle, in hierdie verhaal is dit, elke keer wanneer ek neerpraat op iemand anders omdat hy nie in die Here glo nie, moet ek weet, doen ek skade. Ek doen skade aan die koninkryk. Ek doen skade. 'n Christen behoort nie neer te praat op 'n moslem nie. 'n Christen behoort nie neer te praat op iemand van 'n ander kultuur of iemand van 'n ander ras nie. Dit doen skade aan die koninkryk en ek dink dit bring die Here baie, baie oneer aan as my hart so is. Want dan het ons 'n klap geword. As ek so praat oor ander mense wat nie gered is nie en my hart breek nie, my hart skree nie, skeer nie vir mense wat daar buitekant is wat nog nie die Here Jesus, dan het ek 'n klaplid geword van hierdie gemeente. En is ek nie meer 'n redder nie. Is ek nie meer in die diens van die Here om siele te red nie. Amen. 2 Petrus 3 vers 9 sê dit ook mooi. Sê dit herhaal dieselfde tema. Die Here Jesus het aan die kruis gesterf om mense te red. 2 Petrus 3 vers 9 sê hy wil nie hê dat enige iemand moet verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Ouens, ons is die sout van hierdie aarde. Ons is die lig vir hierdie wêreld. As ek en jy dit nie doen nie, die engele verkondig nie die evangelie nie. Dis die kinders van die Here se werk. Dis my en jou werk. En ouens, ek dring ande op. Ons moet lief raak vir hierdie mense. Ons moet 'n hart kry vir die mense daar buitekant wat verlore gaan. Hoe liewer ek word vir die Here, hoe belangriker word die dinge wat vir die Here belangrik is vir my belangrik. Ek wil dit herhaal. Hoe liewer ek word vir die Here, hoe belangriker word dit wat vir Christus is, vir my belangrik. Amen. Amen. En sê almal saam, vir Christus is dit belangrik om siele te wen.
Amen. Ek wil julle gou-gou eerlik sê, ek sê dit gereeld vir julle. Ek wil julle almal in die oë kyk, as almal se oë by my. Ek wil vir jou sê, het gaan nie oor Tygerberg Gesinskerk nie. Gaan nie daar om te kyk hoeveel mense kan ons nog kry nie. Gaan nie daar om te kyk hoeveel stoele kan ons nog vol sit nie. Om te kyk of ons club membership kan opkry. Dit is nie waar dit gaan nie. En as dit is waar dit vir ons gaan, is ons diep in die moeilikheid. Hierdie gaan, oor daar is nog mense daar buiten kan, waar die evangelie moet hoor. En is my, en is jou werk, om hulle te vertel. Dis om ons een liefde moet kry vir hulle. En ek wil jou vanoggend kom uitdaag. Word liever vir die Here, want ek weet, as jy liever word vir die Here, kan jy nie anders as om liever te word vir mense, wat verlore is nie. Ok, dis nummer 1. Liefde. Nummer 2. Die tweede eienskap van een gemeente, wat nie een klub is nie, maar een reddingsstasie, is hulle skaamteloos. Hulle skaamteloos. Romeine 1 vers 16 sê, in Romeine 1 vers 16 sê, Paulus het so mooi, hy sê, ek skaam my nie oor die evangelie nie, want dit is die krag van God tot redding van elkeen wat glo. Paulus, hy sê dit uitdruklik, luister, ek kan nie bekostig om skaam te wees nie, ek kan nie, want as ek skaam is, gaan ek stil bly, en as ek stil bly, gaan ek nie praat nie, en as ek nie praat nie, gaan die mense nie hoor nie, en as hulle nie hoor nie, kan hulle nie tot bekering kom nie. Hy sê dieselfde ding in Romeine 10 vers 17, hy sê die verkondiging is die woord, wat gepreek word, wat die mense moet hoor, wat geloof ek in hulle harte, wat hulle red. As ek en jy nie gaan praat nie, gaan mense nie tot bekering kom nie. Hoe gaan mense weet wat is die pad om te stap, as ek en jy nie vir hulle vertel nie, as ek en jy skaam is, ja, maar jy weet, eindelijk wil ek, weet, ek is nie eindelijk een prater nie, so ek vertel nie eindelijk. Daar is 3 groot redes, hoekom die kerk vandag nie praat nie. Dit is nie op jou raamwerk nie, maar as jy wil, kan jou raamwerk opmaak en binnenkant skryf. Hier is 3 redes. Die eerste groot rede, hoekom die kerk vandag nie praat is nie, want die kerk wil vandag politiek korrek wees. Die kerk wil vandag politiek korrek wees. Ek wil niemand aanstoot gee nie. Weet so, weet jy wat, glo jy net wat jy wil, en ek sal glo wat ek wil. Kom ons, oortree nie op mekaar se area nie. Weet julle, daar was op een stadium een man met die naam Renier. Renier Pieterse, Mornay kan ek, sy van kan ek nie onthou nie. Maar hierdie 2 manne, Renier en Mornay, was 2 manne wat gesê het, ons gaan nie politiek korrek wees nie. Ons gaan nie omgee wat reg is in die wereldse oë nie. En weet julle, een van hulle, Renier, het my vir 6 maande in 1994, het hy aan my gekarring. Hy het my gesê, Johan, jy moet op bekering kom. Johan, jy moet die Here aanneem, kom saam met my. En Mornay was net getroud toe ek instap, toe sê vir my, het jy al jou hart vir die Here gegee? Ek sê, ek weet nie wat dit is nie. En sê, moet jou hart vir die Here gee. Moet jou hart vir die Here gee. Weet jy, ons 2 manne, wat nie politiek korrek was nie, wat as hulle politiek korrek was, was ek dalk nog steeds op pad hel toe. Was ek dalk nog steeds, en ek weet nie, wat so goed sou ek aanvang nie, want ek was beslis op 'n verkeerde pad, en ouens, ek wil vir julle sê, waar is die manne wat in 'n tegniese skool was? As die Here jou nie red nie, is jy in die moeilikheid. As die, hoor jy nie, ons het bitter min die game gewen, maar ons het die fight gewen. Ok, dit was nou dalk net ons tegniese skool. Maar weet julle wat nie, hierdie 2 manne, hulle het nie stil geblei nie. En hulle het 'n boodskap in hulle hart gehad, en weet jy, ek weet nie, hoe kon hulle so in my gekarring nie, want ek het hulle nie eers gelike nie. Maar die Here gebruik daai 2 manne, wat nie politiek korrek is nie, om my te vertel van die Here, ouens, teenoor wie is jy politiek korrek, wat op pad is hel toe? Dis nummer 1, dis die eerste rede, mense probeer, maar los daai, ons sal, die tweede een is, die kerk wil gemaklik wees, en die woord daar is apathies, die kerk wil apathies wees, weet jy, ach, eindelijk gee ons het nie om nie, is net moeite, weet, los ons net, kom ons sit net in hierdie boekie, en hoe saag ry ons boekie, ons gaan net aan op hierdie pad, en ons, weet jy, ons gee nie eindelijk om, maar aan die kant, en sê, ons is mos nou gered, ons gaan mos nou hemel toe, kom ons druk net ons oore toe, en maak, en ons sorg net, ons net tussen gelowiges kom, en ons sorg net, precies waar die fariseers en sadduseërs gaan, wat maak die Here Jesus, as een van julle tussen sondaars rondloop, en sê, hoorie, jy steek ons in die skande. Kom jy nou maar liever uit daai ongelowiges uit daai sondaars uit en stap die pad saam met ons. Los die sondaars dat hulle aangaan met hulle sonde. Wie gee regtig om? En dis 'n probleem met die kerk. Dit word nie so blaatant gesê nie. Dit word nie so blaatant gesê nie, maar dis wat gebeur. En ouens, ek wil net hê jy moet hoor. Ek droom ook dat ons 'n kerkgebou eendag bou. Ek droom dit ook. Ek hoop julle droom saam met my. Ek droom ook, verbeel julle self ons 'n mooi kerkgebou.
Een mooie kerk gebouw, waar daar waterpinte is by die koffietafel, dat die tannies nie met zwaar dromme water moet rondloop nie. Denk julle nie, dit sal lekker wees nie? Denk julle nie, denk nie hoe oulik sal dit wees, as daar een knopje is, wat as jy omdruk, dan gee jy klaar 25 liter water, dan is die in vol. En as daar nog een knopje, dan gooi jy sommer klaar die koffiepoeier in, en dan sit sommer alles klaar, instant koffie. Sal dit nie lekker wees nie? Sal dit vir julle lekker wees as ons blinds het voor, ons het nie gordijne nie, waarover ons nie bekommerd te wees oor die kleer van, en die goed gaan self oop en toe, en die lichte kom self aan en af, en waar is Kenneth? Kenneth, sal dit nie lekker wees as jy al die klank reg het, jy hoef niks op te stel op een sonnigoggend nie? Kom ek vraag vir julle, wie van julle sal hou van so een klabhuis? Ek wacht dat julle julle hande opsteek, maar net een paar stieke hande op. Okay. Nou, ek sê nie, dit is verkeerd om 'n kerkgebou te hê nie, maar ek verstaan. Verstaan, ons gaan baie harder moet werk om ons liefde vir verlore siele te hou as ons eers 'n kerkgebou het, as wat dit nou is. Dis die tweede rede is. Die derde rede, en dis 'n groot probleem, die derde rede is, want ons wil glo wat ons wil glo. Eindelijk maak het nie rarig saak wat die Bybel sê nie. Weet jy, baie keer kan ons sê, maar ons glo die Bybel. Maar eindelijk glo ons die Bybel, maar net daarvan wat ons hou. En weet jy, kan baie makkelijk sien, jy glo net aan die deel wat jy doen. Dis al, jy glo net aan die deel wat jy doen. En baie mense, en dit kan wees dat ek en jy ook so daar is, want ons praat nie graag hier oor nie, en ons hou dit terug, maar baie mense het ophou glo dat die hel een werklikheid is. En weet julle hoekom? Want dan is die druk nie so hoog op my nie, want as ek glo die hel is rarig, dan moet ek nou eindelijk omgee oor verlore siele. En dis eindelijk ongemakkelijk. So weet jy wat, kom ek hou net op glo dat daar die hel is, dan hoef ek nie meer te worry oor verlore siele nie. Dan kan alles uit aangaan soos wat dit. En dis een groot probleem in die kerk. En alhoewel dit nie amptelik uit die kom ons sê belijdenskrifte uitgehaal word nie, is dit maar net so half en half een ongesproke reël. Weet jy, ons praat nie daar oor nie, ons dink nie daar oor nie, ons weet ons, daar is ander baie mooie dinge om oor te praat, en intussen roep die stemme uit die hel, wat sê, gaan vertel my broer, gaan vertel my kind, gaan vertel my mense, want hulle is op hierdie pad, en hulle gaan kom waar ek is, so seker, soos wat ek hier is. Ouens, ons moet die liefde kry, vir verlore siele, en ons moet skaamteloos begin praat. Eienskap nommer 3, eienskap nommer 1, ons moet liefde hê vir verlore siele. Hoe liewer ons word vir die Here, hoe belangriker word wat vir hom belangrik is, vir ons belangrik. Ons moet skaamteloos wees, en dan moet ons ernstig wees. Nommer 3, ons moet ernstig wees. In 1 Korintiërs 9 vers 22 sê daar, vir die swakkes het ek swak geword, om swakkes te wen. Vir almal het ek alles geword, om elk geval sommiges te red. Nou Paulus gaan 'n hele stuk daan, ek het nou nie die hele stuk nie, maar hy sê, vir die ryk mense het ek ryk geword, vir die armes het ek arm geword, vir die jood het ek jood geword, vir die grieke het ek griek geword, ek het alles geword vir almal, so dat ons ten minste sommige mense vir die Here kan wen. En dis Paulus se hart, hy is ernstig, hy stel sy hele lewe in om te sê, hierdie lewe van my moet uitgegiet word om siele te wen vir die Here. Nou weet ek weet, julle is net soos ek, want julle dink baie keer dat ek net in die strate rondloop en allemaal vertel, en ek wens ek kon meer van dit doen, maar ek moet vir julle die waarheid vertel, dat alhoewel ek een predikant is, is ek ook een pa, en my dogter het hierdie week al leerlingensensie gekry, en nou is ek so bang, en sy gaan volgende jaar, maak sy klaar met matriek, en as die Here vir ons help, gaan sy universiteit toe, en ek moet my kop in die wereld so goed te sê, ek moet my kop hê, die finansies moet klop, die boeken moet klop, die alles moet hou, die karre moet nie stik in gaan nie, want ons moet nou opspaar vir die groot ding, en so het word my aandag gevat dier die wereld, meer en meer en meer, totdat my aandag net hier is, dit draai my energie, dit draai my, en ek bedoel, ek probeer net met jou identificeer, ek weet waar jy is, ek het ook een budget wat moet klop, ek het ook een vrou wat met my kredietkaart rondloop. Maar hier is die ding, wanneer Jesus vir die disciples sê, gaan dan, Matteus 28 vers 19, gaan dan na al die nasies toe, die woord gaan is soos julle gaan, dit is nie gaan van punt A na punt B en doen iets nie, dit is soos wat jy gaan, elke dag, soos wat jy lewe, stel jou lewe in, wees ernstig, stel jou lewe in, wanneer jy by iemand kom wat arm is, wees arm vol, wanneer jy kom by iemand wat ryk is, jy kan met konings en slawe identificeer, want jy is in Christus, wanneer jy by iemand wat kom wat siek is, sympathiseer met hom, huil saam met die wat huil, lach saam met die wat huil, maar maak seker jou hele lewe is ingestel, om mense te vertel, dat hulle die evangelie kan hoor, amen, soos jy gaan, en dit vat die aanpassing, Kolossense 4 vers 5 sê, maak die beste gebruik van elke geleentheid, dis ook om Jesus sê, Matteus 6, moet nie so bekommerd wees oor hierdie lewe nie,
Ek sal vir jou sorg. Hou jy jou oop my, so dat jy kan jou aandag gee aan wat belangrik is. Eienskap nummer 4. So nummer 1, liefde. Nummer 2, skaamteloos. Nummer 3, ernstigheid. Nummer 4, dringendheid. Daar moet dringendheid by ons wees. 'N Lewensreddende gemeente, daar's dringendheid. Handelinge 2 vers 40, lees ons Petrus dring aan by die mense, hy sê met nog baie woorde, het Petrus getuig en hulle aangespoor, laat hulle red tussen hierdie ontaarde mense uit, daar was 'n dringendheid, Petrus het gesê, hy het gepreek en hy het hard gepraat en hy het aangehou en aangehou en aangehou, Rupert, jy moet voorin toe kom, asseblief, ek wil gauw met jou praat, ek hoop uit my nou gehoor, ek wil hê, jy moet hier by my kom staan, Rupert, sê jy asseblief hier by my kom staan, ek hoop ek mag dit doen, Dan moet 'n dringendheid by ons wees. Ons mag nie nee vir 'n antwoord vat nie. En dis wat Paulus se houding was. Hy sien hierdie mense, hy preek. Nou kom hy agter my. Hierdie ouens stel harte vir die Here gegee, hierdie ouens nog nie. Nou dring hy hulle aan. Wat s'fout met julle? Laat julle red. En dan moet daai dringendheid in ons wees dat ons moet opgewonde wees wanneer iemand tot bekering kom. Ons moet bly wees en ons moet uitkyk. Weet julle wat wanneer die siele by hierdie deure inkom? Wanneer die siele hier by hierdie deure inkom, moet ons harte brand en sê yes, yes, die Here is besig om mense te red. En weet julle die Here red arm mense, ryk mense, klein mense, groot mense, hy red almal. Ouens, kan ons nie 'n verwagting kry, 'n hoop kry? Rupert, kom staan hier by my asseblief. Ach, ek wou eintlik vir Chloe ook gehad hê. Sy seker nie sonus kom. Nee, toe, maar daar's die tyd nie. Rupert kom Chloe kom volgend. Hy hoe oud is Chloe? 9. 9 jaar. Ek het nou gesê sy is 6. Sy het vinnig oud geword, nê? Ja. Dis 'n paar jaar terug. En Chloe, nie Rupert nie, Chloe kom na my toe. Sy's 9 jaar oud. Sy kyk my in die oë, sy sê vir my Ek het vandag, dis nou vanoggend voor kerk. En moef julle sê voordat ek nou eers iets sê, kom ons gee net 'n bietjie konteks. Daai sweeties wat jy op jou stoel het, daai penne, sy sê dit. Sy's 9 jaar oud. Sy kom in die oggend, hoe laat is jy hierso? 10 voor 6. Ja. Arme kind. 10 voor 6 dan kom pak sy penne en stoele uit. En sy kom na my toe en sy sê vir my, "Oom Johan, ek het vanoggend my hart vir die Here gegee." Ek het vanoggend my hart vir die Here gegee. Rupert, ons is bly saam met jou. Ons is bly. Ouens, asseblief man, kom ons kry liefde vir verlore siele. Kom ons kry, weet julle, hierdie ou se bors is breër as wat julle kan sien, hoor. Nie reg. Dit is wat gebeur, wanneer ons nie 'n klub is nie. Ouens, ons is nie 'n klub nie. Ons is 'n reddingsstasie. En ek het jou nodig om saam met my so te kyk. Ek wil jou mooi vra, hoor jy sit nou op daai stoel. Moenie gemaklik raak op daai stoel nie. Wees gereed om jou stoel af te gee wanneer die siele begin inkom. Wees gereed om jou stoel af te gee. Want wanneer ons 'n gemeente is wat 'n besluit neem saam met die Here om te sê ons is nie 'n klub nie. Ons is 'n reddingsstasie. Dan verander dinge. Ek gaan nou vir julle bid, maar ek gaan vir jou kans gee. Dalk voel jy vanoggend en jy wil saam met my hierdie commitment maak voor die Here om te sê Here, verander my hart dat ek na verlore siele kyk soos wat U vir hulle kyk. Verander my hart, dat ek vanoggend sal lief wees vir die verlore siele soos wat U vir hulle is. En ek wil jou vanoggend vra, gaan vir jou bid en dan gaan ek vir jou kans gee om te reageer. As jy vanoggend sê, man, weet jy wat, daar's soveel goed wat in my lewe aangaan, maar ek gaan dit wat belangrik is, hierdie stem uit die hel, ek gaan luister. En dan gaan die evangelie begin help uitdra. Nou weet ek, by reddingsstasie is daar tannies wat sulke groot potte, sop maak. En hulle gaan dalk nooit uit op 'n boot nie. Daar's manne wat daar onder daai, hulle maak daai engine kap oop en hulle werk daar en hulle gaan ook nie uit op die see nie. Maar as hierdie mense nie almal hulle deel doen nie, dan kan die boot nie uitgaan nie en dan kan die see reddingsspanne nie mense red nie. En vanoggend wil ek hê jy moet weet, dalk is jy nie die een wat op die kansel moet kom staan nie. Dalk is jy nie een van die Gideons wat moet uitgaan na Bolivia toe en om daar te gaan Bybels uitdeel nie. Dalk is jy nie in die CBMC wat manne gaan intrek en vir hulle Bybelstudies aanbied nie. Maar jy kan doen wat jy kan doen as jou hart in dit is om siele te red vir die Here. Ek wil vir jou bid en dan gaan ek 'n kans gee vir reaksie. Vader, ons kom dankie in hierdie oggend dat U vandag nog siele red. Here, en dat U ons wil gebruik. U gebruik nie engele nie, U gebruik nie ander metodes nie, U gebruik ons. En Vader, die realiteit is skrikwekkend dat as ons nie praat nie, gaan die mense nie hoor nie, hulle gaan nie die pad ken nie, hulle gaan nie tot bekering kom nie, hulle gaan U nie vind nie. Vader, vanoggend kom pleit ons dat U deur die Heilige Gees vir ons werklik 'n las sal gee vir verloorgaande siele.
Kom, gee ons een last dat het ons sal breek. Vader, soos wat het u moes breek, dat u hierdie dramatische plan gemaakt het om die seun op die kruis te laat sterf. Kom, raak ons aan vanoggend. Of jy jou kans gee om vanoggend te reageer, as jy saam met my wil bid om te sê, Here, kom raak my aan, dat ek die mense daar buiten sal lief hê, soos wat jy hulle lief hê, dan wil ek jou kans gee om op te staan. As jy vanoggend opstaan, as jy vanoggend saam met my wil sê, as iemand inkom en ek my stoel nodig, gee ek my stoel af. As iemand nodig het om die evangelie te hoor, gaan ek hom vertel. As iemand nodig het, dat ek die potte moet roer, dat die sop gegee kan word, vir die mense wat in die water uitkom, wat koud en nat en half verdrink is, Here, help vir my, dat ek kan speel, die rol speel wat u my geroep het om te doen, dat ek nie koud en apathies sal staan, en sal sê, ek ry in die bootjie, en asseblief, hou my uit alles uit nie. As jy vanoggend sê, Here, gebruik vir my, ek wil ook een las hê vir verlore siele, dan wil ek vra staan op, want ek wil vir jou bid. Ek wil vir jou bid. Kom ons bid saam. Vader, kom help ons dat ons harte sal breek. Here, help vir ons dat ons nie in die sondige struik sal trap om op ander mense neer te kyk omdat hulle anders dink as ons nie. Maar dat ons die ongelooflike groot liefde van Christus teenoor hulle sal wys, dat daar een dringendheid in ons hart sal wees om hierdie mense te vertel, Here, want die stemme uit die hel roep, en ons kan het nie net daar los nie. Vader, ek kom pleit vir oggend by u, dat u hierdie gemeente is, een reddingsstasie sal maak, dat ons nie een klub sal wees nie. Ons pleit het vir oggend by u, in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen, amen, dankie, kom ons staan.